Vanaand en welkom by vanaand se biduur. Euh dankie dat ons bietjie kan afknyp om saam om die woord van God te vergader en te luister na die boodskap wat hy vir ons bring. Voordat ons verder gaan, kom ons sluit net die oë. Ons duurbare Hemelse Vader, dankie vir hierdie dag wat U vir ons gegee, dankie ook dat ons weer kan stil staan, vergeet van die wêreld daar buite, kan fokus op U en die boodskap wat U vir ons wil bring. Dankie dat ons tot U troon kan nader. Want ons ook dat iemandie kan spandeer. Help ons om ook 'n boodskap uit uit vanaand se se stukkie te kan kry en dat ons ook dit kan uitdra en ook in ons harte kan bewaar. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Nou wie van julle het nou al in 'n in 'n motor gery in 'n trollies storm gewoet het om jou? Die reën het geval, die weerlig het geslaan. Dit het gevoel of die bærond omtreint vergaan. Jy kan nie voor jou sien nie, kan nie motor voor jou sien nie, kan nie jy weet nie of, of iemand aan jou gaan vasry nie. En is dit is so erg dit as jy kan nie sien nie. Jy weet nie waartoe jy gaan nie. En jy sukkel elke oomblik. Dit voel soos ewigheid totdat jy uit die storm uit is. Nou ons praat vandag oor die storms van die lewe. Daardie tye wat kom wat niks lekker is nie, wanneer dit voel of jy nie in beheer is nie. Wanneer jy voel jy kom net nie bo uit nie. Dalk as jy vandag in so 'n storm of dalk sien jy hom met 'n spoed aankom en jy voel totaal magteloos. Nou Markus in Markus 4 vers 35 tot 41 lees ons laat daardie middag sê Jesus vir sy disippels Kom ons vaar oor kan toe. Hulle het toe die mense wat daar was daar laat bly en hom saamgeneem in die skuit waarin hy gesit het. Daar was ook nog ander skuite by. Skielik het daar 'n groot storm losgebars. En die golwe het in die skuit geslaan sodat die skuit al begin vol word het. Jesus het op die bank in die agtersteewe gelê en slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom: "Meneer, gee u dan nie om dat ons vergaan nie?" Toe staan hy op, straf die wind en sê vir die see: "Hou op, bedaar." Die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle: "Waarom is julle bang?" het julle dan nie geloof nie. Hulle is met groot ontzag vervul en het vir mekaar gesê: "Wie kan hy tog, wie kan hy tog wees dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam?" As nou, 'n storm in ons lewe is baie groot en soms voel dit of hierdie storm nooit gaan verbygaan of, of gaan ophou nie. Die slegste van hierdie is dat ons as Christene nie van storms gevry waar is nie. Inteendeel Dawid wonderdikwels in die psalms hoekom dit dan so goed gaan met die onregverdiges en so sleg met die wat die Here dien. Wat egter waar is, is dat die Here ons as Christene nie met storm straf omdat ons sy kinders is nie. Nee, die storms kom, maar Jesus is daar vir ons in die storms. Storms is nou maar eenmal deel van die lewe. Dalk was jy al daarin, balkus jy nou daarin? Of dalk is daar een of meer op pad. Miskien 'n storm waarvan jy weet of 'n storm wat jy nie van weet nie, maar dat hy ons onverwags gaan vang. Nou ek weet een ding, ek wil nie sonder die Here deur 'n storm gaan nie. Vir wie sal hy adeus aanroep in tye van nood? En vir wie sal hy bedank as die storm verby is? Nee, met die Here kan ons deur enigiets gaan. Daar is 'n klomp lesse uit hierdie gedeelte wat 'n mens raak sien. Eerstens is dat jy ten spyte van die gevare van storms moet ons deur druk om aan die ander kant uit te kom. Ons moes net op daardie snelweg aanhou beweeg want stil staan langs die pad was nog baie gevaarliker. So ook kan ons nie ons hele lewe lank onsself toesluit en hoop dat die storm nooit sal kom nie. Om ander kante kom kosmoot geloof en vertroue. Soms is die lewe plein seiling maar ons sien dit nie raak nie. Want sê nou net 'n storm breek uit. Partykeer skiet ons skaite omdat iemand anders in 'n storm is. Ek het eendag die gesegde gehoor: "Smee die anker terwyl die water glad is." Dis die tyd wat ons onsself moet voorberei, ons geloofslewe vestig, ons verhouding met God versterk, sodat hy saam met ons deur die storm kan gaan en nie net as lewensredder ingeroep word nie. Maar meer nog geniet die kalm waters en tel jou seënings en sê vir elke dag en sê elke dag vir die Here dankie vir nog 'n gladde dag. Ons is so bang vir 'n stormagtige dag dat ons sommer partykeer sit en spartel op gladde water. Die Here reageer nie altyd onmiddellik nie. Ek dink nie hy straf ons noodwendig in die stormtye nie, maar hy louter ons verseker. Saam met wie sal jy graag in 'n boot in 'n storm wil wees? iemand wat nog nooit deur 'n storm op see was nie of jy saam met iemand wat al groot storms oorleef het toe Jesus nie dadelik reageer het in die storm nie was dit nie omdat hy nie omgegee het nie hy was steeds daar Jesus is groter as enige storm toe hy opstaan en die storm bestraf het het dit onmiddellik bedaar maar dit is ook so dat die Here nie elke storm bestraf nie soms is dit nodig dat 'n storm homself moet uitvoer of verstaan ons dit nie Was jy nie ook al in 'n situasie wat onmoontlik lyk maar wat dan tog op die ou end goed was nie Verseker wanneer die boot sou wegsak in die duinings sien ons net water maar as die bootjie weer tot bo op die duinings kom sien ons dalk die land 'n storm hou nie vir altyd aan nie Allyk die situasie nou vir jou hopeloos kan jy verseker daarop staatmaak dat die see weer gaan kalm word. Dis 'n natuurwet. En al maak 'n storm skade, word die skade met tyd herstel. Al maak 'n storm ons seer en ruk dit soms ons fondasie onder ons uit, is dit steeds die Here wat die genesing bring. Dan is hy steeds in beheer en kan ons steeds op hom staatmaak. Dink net terug aan die slegte tye wat toe op die einde goed geëindig het. Die storm gaan ophou en die uitkomste gaan kom. Ons moet net vasbyt. In Psalm 94 vers 18 lees ons: Toe ek gedink het my voete gly, het u troue liefde my regop gehou. Toe ek met baie onrus in my binneste sit, het u vertroosting my tot rus gebring. Dis God se belofte. Hy lig ons op te midde van storms. Hoe bly ek bo in die storm? Fokus op God. Hy is immer saam met jou in die boot. Glo dat hy groter is as die storm. Kyk terug in jou lewe en vertrou die Here. Dat hierdie storm ook sal bedaar. Moenie die storm misken nie. Moenie maak asof dit nie bestaan nie. Doen van jou kant af wat jy kan om boot te bly. Moenie ophou roei nie, dan, want dan dan gaan jy nooit ander kant kom nie. Leer uit die storm. Ondervinding maak dat mens leer hoe om die tipe storm te lees en te hanteer. Moenie dat ander storms jou oorweldig nie. Help waar jy kan. Maar moenie negatief raak nie en jou eie seëninge miskyk nie. Soms is jou stormpie maar klein teenoor ander mense. Maar joune moet steeds opgelos word. Moenie dit ignoreer nie. Stuur 'n SOS uit. Dikwels is hulp nader as wat jy dink. Soms sê die Here ander mense baie naby jou neer om jou te help. Moenie dinge alleen probeer dra nie. Partyker klaar 'n paar woorde 'n groot storm op. Moenie meer spartel as wat nodig is nie. Dit is soms nodig om net kalm te probeer bly en water te trap. Dan gaan die storm van self oor. Spartel maak mens moeg en moedeloos. Som spartel ons kalm waters in 'n orkaan in. Fokus op God en op sy beloftes. Wees eerlik met die Here oor jou omstandighede. Partykeer laat hy dit nie dadelik die storm stil word nie, maar hou jou net styf vas tot dit verby is. En as dit verby is, leer daaruit. Vermy dieselfde tipe storm as jy kan. Wees daar vir ander mense wat in 'n storm kom. Prys die Here vir die stormsal, is dit moeilik, want hy sien die hele prentjie. In Psalm 20 vers 1 tot 9 sê Dawid mag die Here u gebed verhoor op die dag van nood. Mag die naam van van die God van Jakob u beskerm. Mag hy u te hulp kom uit die heiligdom. U bystaan uit Sion. Mag hy al u graanoffers onthou en u brandoffers aanneemlik vind. Mag hy u gee wat u hart begeer en al u voornemens laat geluk. Ons sal juig oor die oorwinning en in die naam van ons God die vaandels ontplooi. Mag die Here alles gee wat u vra. Dit weet ek. Die Here sal aan sy gesalfde die oorwinning gee. Uit die heilige hemel verhoor die Here sy gebed. Die Here gee deur sy groot mag aan hom die oorwinning. Sommige vertrou op die strydwaans en ander op perde, maar ons, ons vertrou op die naam van die Here ons God. Hulle sal struikel en val, maar ons sal regop en vas bly staan. Kom ons sluit net die oë. Vader Dankie dat ons al ons sorgenaai toe kan bring. Help ons dat ons dit in in vertroue by U sal laat. Versterk ons om die groter plan in ons lewe te kan sien. Dat U reeds die oorwinning vir ons behaal het. Maak ons vry van bekommernis vir die sekerwete dat elke bekommernis net tydelik sal wees. Verlos ons van die eie ek, sondige gewoontes en 'n veroordelende gees. Heilige Gees, maak woning in ons harte laat ons ware rou betoon oor ons sondes skenk ons wysheid en navolgers om om navolgers navol, van Jesus te wees sodat ons rus volkome tot u eer sal wees vergewe ons verkeerde dade help ons om u om u behaag dankie dat daar seisoene in ons lewe is om ons te louter en voor te berei vir 'n lewe saam met u lei ons deur al die lewe, lewe wat ons moet gaan en al die storms wat ons moet deurgaan Vader ons kan dit nie op op ons eie doen nie. Lei ons wat ons dink doen en sê. Ons vra in Jesus se naam. Amen.